Lito is 'n vooruitstrevende gemeenskap wat die afgelope tyd eksponensieel gegroei het. Hier is nou al 3 winkelsentrums, die Lifestyle Centrum, die Balito Junction en die Balito Bay Mall. Dit is 'n vakansiebestemming met baie akkommodasie. En dan is daar natuurlik die Willard Beach swemstrand en brandery by die Boulders. Plus 'n 2.5 km lange promenade wat langs die strand afloop, waar jy kan stap of draf.